dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Moomin was vas aan die slaap en besig om te droom. Is dit nie wonderlik om so deur die lug te kan vlieg nie? Haai, Moomin, kyk daar. Ek het nog nooit daai pragtige meer gesien nie. Ek sou nooit kon droom dat so iets met my kan gebeur nie. Is fantasties. Ja, ek stem saam met jou. Ek het nooit gedink dat die voëls al so mooi kan sien nie. Dit moet wonderlik wees om altyd soos hulle hierbo te kan vlieg. Ek dink ons vlieg nogal hoog, weet jy. Ek is bang. Ons vlieg heeltemal te hoog. Ek dink ons moet maar liewerste so 'n bietjie laer vlieg, julle. Ag, ek is tog niks bang nie. Moe prof, ek kan amper nie glo dat jy dit uiteindelik reg gekry het nie. Ag nee wat. Dit was glad nie so moeilik om te bou nie. Kan ek nie ook so rukkie die skip stuur nie, moe prof? Nee, jy kan nie. Stinkie, wat doen jy hier? Is jy seker jy weet om die skip te stuur? Stinkie, nee, moenie. Oh, hou op, Stinkie, dis gevaarlik. Help! Moenie bang word nie. Dis maar net 'n droom. Hallo mamma, papa. En was seer. Dit is 'n baie snaakse droom. Hoekom sal Moe Prof sê Stinkie kan sy vliegskip stuur? Hy sal dit nooit ooit doen nie. Ek was nog besig om met Moeprof te praat en toe ek weer kyk, toe staan Stinkie daar. En toe is dit toe dat die skip begin kantel. Ag, moe my, dis maar net 'n simpel droom. Dit is miskien net 'n simpel droom, maar ek hou nog steeds nie daarvan dat jy sulke drome droom nie. Nie as my broer se vliegskip so naby aan klaar is nie. Ek is jammer, moe my, maar die skip in my droom het glad nie gelyk soos die vliegskip wat Moeprof bou nie. Wat het van die vliegskip waarvan jy gedroom het geword? Het dit aanhou vlieg of het dit geval? Nee, ek weet nie. Ek het dit nie weer gesien nadat ek uitgeval het nie. Wel, jy kon darm jou kop gedraai het om te kyk. Ja, maar ek het nie, ek is jammer. Luister, Moomin, moet liewer nie vir Moe Prof vertel wat jy gedroom het nie. Hy is al klaar senuweeagtig genoeg. Nee, ek sal nie. Kom ons vergeet nou van die droom. Ek wil gaan kyk hoe lyk Moeprof se vliegskip. Jy bedoel is uiteindelik klaar. Kant en klaar, ja. Ek het natuurlik nog nie daarmee gevlieg nie. Hoekom nie? Is daar iets aan die vliegskip wat jy dink nie gaan werk nie? Nee, alles werk baie goed, maar Maar wat? Is daar dan 'n probleem, Moeprof? ja, daar is Wat is dit? die petrol. Die petrol. Jy het dan gesê jy het 'n petrol ontwikkel wat uitstekend sal werk. Ja, en ek het, maar jy sien, ek weet nie of die petrol sterk genoeg gaan wees nie. Bedoel jy dat jou skip dan nie sal kan vlieg nie, Boetie? Dis reg, het sal nooit kan vlieg nie. Het sal net 'n gewone skip soos al die ander wees wat net op water kan vaar. O, dit is glad nie so erg nie. Ek sou eintlik bly wees, want wat nie kan vlieg nie, kan nie val O, nie. vroumense, ek sal hulle nooit in my lewe verstaan nie. As my skip nie kan vlieg nie, sal almal vir my lag. Ek sal nooit vir jou lag nie. Miskien sal jy nie, maar al die ander moes sal. Vir wat sal jy jou nou steur aan die mense in Moevallei? Laat hulle lag as hulle wil lag. Jy verstaan nie, Moomin. Ek het al klaar vir almal gesê die toetsvlug gaan een van die dae wees en ek het almal uitgenooi om te kom kyk. Wel, ek is seker die mense sal nie snaaks wees as jou vliegskip nie kan vlieg nie, Boetie. Hulle sal verstaan. Maar dis nie wat ek wil hê moet gebeur nie. Ek wil graag vir jou 'n baie groot guns vra, Moomin. Dis hoekom ek vir Moomai gevra het of sy vir jou na my toe sal bring. Vra maar, ek sal jou met enige iets help. Ek sal baie graag wil hê jy moet stuurman wees tydens die skip se toetsvlug. Sal jy asseblief? Wat? Ek kan dit nie glo nie. Ai, Stinkie, word wakker. O, dis jy, Moomin. Moeprof het my gevra om stuurman te wees van sy vliegskip. Die toetsvlug is een van die dae. En as jy weet wat goed is vir jou, sal jy wegbly van die stuur af. Wat op aarde gaan nou met hom aan? Maar is dit nie moeilik om so 'n skip te stuur nie, Moomin? Nee, wat's maklik. Ek sal natuurlik eers moet oefen sodat ek presies kan weet wat om te doen. Gaan Moeprof dan nie aan boord van sy eie vliegskip wees nie? Natuurlik gaan hy ook aan boord wees, maar hy sal onder in die enginekamer wees. Ek wonder tog of daai vliegskip van Moeprof ooit gaan vlieg. Die enigste probleempie is die petrol. Het hy dan 'n probleem met die petrol? Dit is 'n ernstige probleem daai. Ja, dit is seker ernstig. Luister vir my, Moomin. Gestel nou maar Moeprof kry regtig sy skip aan die vlieg. Ag, papa, maar natuurlik sal sy skip vlieg. Nou goed dan, ek glo jou. Maar wat as iets gebeur terwyl julle in die lug is? Wat as iets breek of as julle 'n lugleegte tref? Wat as die vliegskip val? Papa, Kom nou, Moomin. Ons moes is nie gewoond om in die lug rond te vlieg nie. Iets kan gebeur. As ek reg, Boeboe? Ja, reg. Wat dink jy kan jy en Moeprof doen as iets verkeerd gaan? wel, ons sal valskerms hê, ons sal uitspring. Wat se valskerms? Papa weet tog seker wat 'n valskerm is of hoe. Tuurlik weet ek wat se valskerm is. Sulke groot ronde goed waarmee mense so swaai, swaai, swaai tot op die Dis grond. reg en dis wat ons op die vliegskip gaan hê sodat ons kan uitspring as dit moet. Maar ek weet ons sal nie hoef uit te spring nie. Niks sal verkeerd gaan nie en ek gaan eers agter die stuur wees. Goeiemôre, jongeman. Môre, meneer. Goeiemôre meneer. Goeiemôre almal. Goeiemôre. Môre meneer. Kan julle gawe mense dalk vir my sê hoe en waar ek Moeprof se fabriek in die hande kan kry? Jy soek seker na die skuur. Nou goed, die skuur dan. Ek wil baie graag vir Moeprof ontmoet en kyk hoe lyk sy vliegskip. Hoe weet jy van die vliegskippe? Dit is veronderstel om 'n baie groot geheim te wees. Net ons wat hier in Moevallei bly weet daarvan. O, oh, maar al die uitvinders weet van Moeprof en hulle weet dat hy besig is om 'n vliegskip te probeer bou. Regtig? Is meneer dan ook 'n uitvinder? O oh, ja, beslis. En ek moet dalk byvoeg dat ek een van die heel beroemdste uitvinders is. Wel, welkom hier by ons. Ek is Moe Papa. Aangename kennis, ek is Boeboe. En my naam is Moomin. Bly te kenne. Ek is die wêreldberoemde en gevierde uitvinder Dr. Moffel. Ek is een van die bekendstes. Moenie vir my sê julle het nog nooit van Dr. Moffel die beroemde uitvinder gehoor nie. O oh, nee, ek is seker ek het wag so 'n bietjie. Jy sê Dr. Moffel, maar natuurlik nou onthou ek. Ouma, dis fantasties. Wat het u alles uitgevind, Dr. Moffel? Ja, vra liewer wat het ek nie uitgevind nie, jongeman. Is met riool goed. Byvoorbeeld, die speld wat jou nie kan steek nie omdat hy twee koppe het. Die koerant wat homself omblaai, die beursie wat kreungeluide maak as jy geld daaruit haal, die kleefband wat gewaarborg is om net aan kleefband te klou. En dan my beroemdste uitvinding wat die tegnologie van vandag ver vooruit is. Sjoe, wat's dit? 'n Mens aangedrewe waaier, genoem die selfskroef. Voorwaarts! En dit is maar net een van my vele uitvindings. Julle het nie geweet nie, né? Ons het nie geweet nie, nee. Dan is daar ook nog die driehoekige sakdoek, 'n vierkantige ballon, vyfwielkar, die seshoekige pannetjie, die sewe-gat knoop en ag vele ander. Dit sal ek glo, ja. Sê my, waarvoor wil jy vir Moeprof gesien het? Wel, ek dink een van my nuutste uitvindings sal hom help om sy vliegskip in die lug te kry. So waar, watter een sou dit nou wees? My nuwe, nee, ek kan ongelukkig nie vir julle sê nie. Dis hoogs geheime materiaal. Waar is die skuur waar Moeprof sy vliegskip bou? Ek sal die gou soontoe vat. Baie dankie, ek sal bly wees. Ek seker Moeprof gaan baie verras wees. Totsiens julle, dalk sien ons mekaar weer. Ek is altyd bly as ek 'n nuwe uitvinder kan help. Dis nou vir jou 'n ding. Ek wonder wat gaan Moeprof alles hieroor te sê. Moe papa, het jy al ooit 'n driehoekige sakdoek gesien? Nog nooit nie en ek weet nie eens of ek wil nie. Wat ek wel sal wil weet is wat hy vir Moeprof in gedagte het. Ja, ek is net so nuuskierig. Ons sal wel uitvind. Ek is seker Moomin sal vir ons alles kom oorvertel. Moomin sal definitief alles kom vertel, maar as ons lus om te wag totdat Moomin eendag terugkom. Nee, ons is nie. Wag vir my, Boeboe, ek kom saam met jou. Hoe aarde, ek het dan gedink ons het gaste. Waarheen sy almal nou skielik verdwyn het. Ek wonder waarna toe is hulle so haastig op pad. Don't tangle with me. Don't tangle with me. New Johnson's Kids Shampoo and Conditioner with the No More Tangle Spray, specially formulated for you. Gentle on the eye shampoo with the No More Tangle Spray to leave you tangle-free with shiny, healthy-looking hair. I'm Johnson's kid, can't you see? Don't tangle with me. You can't kid a Johnson's Kid. Hier kom papa en Boeboe ook nou. Wat doen julle hier, papa? Wel, ons het gedink ons kan miskien van hulp wees. Moeprof en dokter Moffel praat hoogs geheime goed. Hulle wou nie eens vir ons daarvan sê nie. Ek hoop nie dit gaan oor die driehoekige sakdoek nie. Nee, ek dink nie so nie. Dis iets wat niemand nog van weet nie, iets wat hulle geheim wil hou. Ag nee, die gordyne is heeltemal toegetrek. Ek kan nie 'n ding sien nie. Ek sien ja, is dit nou die sterk petrol wat u ontwikkel het, dokter Moffel? Dis reg ja, nou nie so oorspronklik soos enige van my ander uitvindings nie. Meer prakties, maar heel bruikbaar. Ek noem dit moffelpetrol. Interessant, maar jy sien, my vliegskip se engines is ontwerp vir vloeibare petrol. Dis hoegenaamd nie 'n probleem nie, Moeprof. As jy hierdie stuk moffelpetrol meng met 10 liter water, sal daar genoeg petrol wees om jou engines 10 uur lank te laat loop. Jy sê 10 uur lank? Dis ongelooflik. Hoe lyk jy so ongelowig? As jy my nie wil glo nie, sal ek dit sommer nou vir jou doen, dan kan jy self sien. Sommer nou? Ek beloof jou, as jy my moffelpetrol net so gebruik sonder om dit in water op te los, sal die engines nie vir 10 uur nie, maar vir 100 uur kan loop. Wat, 100 uur? Dis ongelooflik. Jy moet die slimste uitvinder in die hele wêreld wees. Dankie tog. Nou is my laaste probleem ook opgelos. Uiteindelik sal my skip kan vlieg. Die deur is styf toegemaak, maar dit lyk nie vir my of dit gesluit is nie. Dat is nie. So as 'n mens dan met Moeprof wil praat, dan kan jy mos sommer net instap of... Maar hoekom wil papa dan nou met hom praat? Hy is besig. Ek wil net keer dat dokter Moffel allerhande nonsens in sy kop en praat, dis maar al. Ek dink nie hy sal dit maklik regkry nie. Moeprof's baie slim, papa. Iemand sal hom nie sommer om die boskar lei nie. Ek weet tog wat hulle twee besig is om aan by dit te doen, weet julle? Wat? Daai man daar binne het sulke snaakse groen goed in die vliegskip ingegooi. Wat se goed? Ek moet seker goed wees om die skip te laat vlieg, dink ek. En hoe weet jy dit? Want ek het deur 'n skreefie in die muur gekyk. Maar ek gaan nie sê wat dit is nie. Kon jy enigiets gehoor het waaroor hulle gepraat het, hè? Ha, die petrol is glad nie so wonderlik nie. Wag nou, Moeprof, ek kan nie verstaan hoekom dit nie werk nie. Daar moet 'n fout wees. Uit is jy en vat jou gemors saam. Oppas, die goed sal breek. Moffelpetrol se voet, 100 uur is 'n mooi grap. Jy's 'n bedrieër. Nee, asseblief, Moeprof, gee my net kans om te verduidelik. Jy hoef nie. Ek stel glad nie in enige van jou verduidelikings belang nie. Ek weet presies hoekom jy hiernatoe gekom het met daai simpel storie van jou. Jy's verkeerd. Dit is nie net 'n simpel storie nie. Dit is 'n uitvinding wat werk. Miskien moes ons dit nie in water opgelos het nie. Miskien moes ons dit net so gebruik. Maak dat jy hier wegkom, jou bedrieër. Ek is geen bedrieër nie. Dis dalk net 'n misverstand. Dalk is die petrol net nie geskik vir vliegskepe nie. O oh, nee, dit werk aan enige engine. Vergeet nou van die petrol. Dit was 'n baie slim storie van hom. 'n Verskoning om hiernatoe te kom om te kom kyk hoe werk my vliegskip. Jy bedoel hy wil eintlik op jou uitvinding kom spioneer. Ek het nie ander mense se idees nodig nie. Moe pappa, is daar iets waaroor jy my wou gesien het? O, oh, nee, ek het sommer net kom inloer. Ons kan maar huis toe gaan. Die petrol is 'n mislukking. Dis onsin. Dit werk. Geen een van my uitvindings was nog ooit 'n mislukking nie. Al my goed werk. Luister, moe prof, kan ons nie nog net een keer die petrol probeer en kyk wat gebeur nie? Oor my dooie liggaam. Het gaan my daar neem om al daai groen gemors van jou skoon te maak. Maak liewer dat jy hier wegkom. Ek het nog genoeg gehad. Oh. Sies tog, ek voel baie jammer vir my prof. Ek dink hy is teleurgesteld. Ja, ek dink ook so. Luister, Stinkie, ek doen dit om moe prof te help. Jy verstaan dit tog, né? Ek gee nie om wie jy wil help nie. Al wat ek wil doen is sien hoe lyk hierdie vliegskip waarvan almal praat. 'n Mens gaan 'n baie sterk soort petrol nodig hê om daai ding van die grond af te kry. Dis nie ultimate nie. En dis nie enige een wat weet hoe om dit te maak nie. Net ek, die beroemde Dr. Muffel, sal so iets kan doen. Onthou my tog om eendag vir jou my driehoekige sakdoekie te wys. 'n Absolute meesterstuk. Ek moet tog net onthou om nie die keer my moffelpetrol in water op te los nie. Maak gou met daai slot, Stinkie. Ek is haastig. Daar's hy, hy's oop. Uitstekend. Ons het nie baie tyd nie. Ek wil daai vliegskip stuur. Njam, njam, njam. Goed, ons vat hom op na 2000 meter toe. Hey, Stinkie! Stinkie! Ons vlieg nou teen 'n hoogte van 2500 meter. Stinkie! Ja, Moffel, wat is dit nou? Luister nou mooi. As ek sê nou, wil ek hê jy moet die engines aansit. Weet jy hoe om dit te doen? Natuurlik weet ek. Ja, dis seker een van hierdie knoppies hierso. Nee, wag nie nou nie. Ek is reg. Let gou 'n druppel water op my moffelpetrol. Daar's hy, dis uitstekend. Kan ek nou maar die engines aansit? Nee, nog nie. Maak net gou, Moffel. Nou, sit die engines aan. Sit hulle aan, Stinkie. Goed, ek sit hulle aan. Het jy die engines aangesit, Stinkie? Ja, ek het. Wel, daar gebeur nog niks nie. Is jy baie seker jy het die skakelaar aangesit wat ek jou gewys het? Ja, ek is doodseker. Of miskien is dit hierdie ene hier. Is dit nie dalk hierdie ene nie? Kom nou, Stinkie. Ek dink glad nie dis snaaks nie. My reputasie as beroemde uitvinder is op die spel. Maar ek is seker dis die een. Loop die engines nou. Nee, daar gebeur nog niks nie, jou idioot. Ek het geweet ek moet nie dat jy dit doen nie. Ek moet dit liewer self doen. Moet nou net nie ontplof nie. Daar's nog een knop wat ek nog nie probeer het nie. Laat ek hom aansit. Wat sê jy? Wag, laat ek hierdie ene probeer. Miskien is dit die een wat ek moes aangesit het. Huh? Dit werk! Dit werk! Ek het geweet dit sal werk. Hoera, dit werk! En die een, miskien moes ek hierdie knop ook aansit. O, gonna. Hoera, dit werk! Ek is natuurlik nie verbaas nie, maar ek is nogtans baie bly. Jy moes nou hier gewees het om dit te sien, moe prof. Ek het jou mos gesê dit sal werk. Dr. Moffel se uitvindings werk altyd. Ai, wanneer gaan die skip nou begin opstyg? Ek wil hom stuur as hy vlieg. O, die skip gaan deur die lug vlieg soos 'n arend, hoër en hoër tot by die sterre. En dalk nou dis oorspronklik nie, maar beslis een van my beter uitvindings. Eureka! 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 Lig die ankers, ons styg op. Kom aan, hoor, hoor, nog hoor. Dis sterker as wat ek gedink het. Ek dink hierdie engines gaan dit hou nie. Dit gaan enige oomblik ontplof. Ek moet vir Stinkie gaan waarsku. Stinkie, ons moet hier wegkom. Stinkie, die ding gaan ontplof. Is nie die skip is besig om op te styg. Laat los, dit gaan ontplof. O, dis so jammer. Ek het nooit gedink my petrol is so sterk nie. Oh. Wat is dit? En dit? Oh! Nee. U sal baie van die kamer hou, 'n bietjie aan die klein kant, maar baie mooi. Ek sou nooit in my wildste drome kon dink dat so 'n ontploffing moontlik is nie. Dit was heeltemal onverwags. Ja, natuurlik, dit moes 'n groot skok gewees het. Maar nou dat u hier is, Dr. Moffel, wonder ek. Nou, wat is dit? Ek het gewonder of u dalk tyd sal hê om iets uit te vind wat my rose sal beskerm. Iets wat nie kan ontplof nie, natuurlik. O, dit sal 'n plesier wees. Ek wou so graag met daai vliegskip gevlieg het. Moenie so moedeloos lyk nie, Moeprof, alles sal regkom. Ons sal jou help om 'n ander een te bou. Ek het nou die aand 'n baie snaakse droom gehad. Ek het van jou vliegskip gedroom. Wat sê jy, Moomin? Het jy van my vliegskip gedroom? Wat het jy daarvan gedroom? Jy het my alles daarvan vertel. Jy het mos, né, Moomin? Ja, ek het. Het was nogal snaaks. Die vliegskip waarvan ek gedroom het, was heeltemal anders as joune, Moeprof. Hoe bedoel jy anders? Wel, ek weet nie hoe dit gewerk nie, maar het was 'n groot ronde skip. En heel boop was die skroef wat dit aangedryf het. En ons was almal op 'n soort platform wat aan die onderkant gehang het. Rond, sê jy? En ons was op 'n soort platform wat aan die onderkant gehang het. Dis reg, ja. Huh? 'n Ronde skip. 'n Ronde skip. Waarheen gaan jy nou, Moeprof? Huh? Ag, ekskuus tog, moe mamma, dankie vir die tee. Maar ek dink ek het 'n nuwe idee, so as julle my nou sal verskoon, gaan ek nou maar eers werk. Totsiens julle. Hy het nooit eers sy tee gedrink nie. Ek ken daai kyk in sy oë, moe mamma. Vir die volgende paar maande gaan nie een van ons iets met hom uitgerig kry nie. Wel, ek is net bly hy het so gou oor die skok van die ontploffing gekom. Moomin, dit was 'n baie slim droom. Ek is 'n beter uitvinder as Moffel. Dalk moet jy verbeter op sy driehoekige sakdoek. Moeprof was toe gelukkig nie te lank ontsteld oor sy vliegskip nie. Voor hy hom kon kry, was hy weer besig om te doen wat hy die meeste van hou, om planne uit te dink. 'n Ronde vliegskip. Rond. Ja, natuurlik. 'n Ronde vliegskip. Nou ja, dis fluit, fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.